Nummer 2. Die volgende ding wat ek vir 'n persoon moet sê is, en die tweede stap wat hy moet neem is, hy moet sy sonde bely. Hy moet bely dat hy 'n sondaar is. Hoor jy, iemand wat nie besef hy is 'n verlore nie, en sy sonde nie, hy gaan hierdie stap neem nie, maar as hy dit besef, dan moet hy dit ook erken, en hy moet dit bely. Wat is die eerste stap vir 'n alkoholist? Hy moet wat? Hy moet erken hy het 'n probleem. En hierdie is die plek waar ons, ek moet erken, ek het 'n probleem, en die tweede stap is, ek moet dit bely. Ek moet erken en dit bely. Johannes 1 vers 8 tot 9 sê, as ons beweer dat ons nie sonde het, nie bedrieg of ons self, en is die waarheid nie in ons nie, maar as ons ons sondes bely, hy, dis God, is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sonde, en reinig ons van alle ongeregtigheid. Nou vriende, hier is die basiese evangelie. Almal van ons, sonder uitsondering, was verlore in sonde. Almal van ons wat hier sit, het sonde gedoen. En ons het eintlik ons sondige aard gevolg. Ons het agter dit aangeloop, slaaf, want ons het nie onderskeid gehad nie, ons het nie diskresie gehad nie. En as ek op daai plek kan kom, wat ek met iemand kan praat en hy besef, maar ek het hulp nodig, dan kan hy dit uitroep. En dis hoekom dit belangrik is om dit met jou mond te bely, om te erken, hoor jy, ek is 'n sondaar, ek het teen God gesondig. Onthou julle wat het die seun gesê, die verlore seun toe by die huis gekom het, wat was sy woord aan sy pa, onthou julle dit? Pa, ek het teen u en teen God gesondig. Dis 'n belangrike ding om te erken en te bely. Want anders te waarvan word jy gered? So ek moet dit bely. Berou beteken, ek besef dat ek die doel gemis het. Ek is werklik jammer daaroor, en ek moet jammer sê. Iemand wat vasthou daaraan dat hy is nie 'n sondaar nie, iemand wat vasthou aan dat hy kan homself red, of hy is goed genoeg, of sy eie lewe is goed genoeg of reg, so ou kan nie gered word nie. Dis op daai punt wat ek besef, ek is verlore, en ek bely dit met my mond, teenoor die Here en teenoor mense om my, ek is verlore, dan is ek gereed om gered te word.